Kay Smith, een van ons graad 12 leerders, het ook vanjaar deelgeneem aan die toneelcompetitie vir hoërskoolleerders. Sy het echter gevorder uit die 558 inskrywings tot die heel topgroep van 8. Een groot beurs by Northland College losgeslaan, rol gekry in die Suidoosterfees KKNK produksie van volgende jaar van Weselientjie, wat in die drama omskryf is. Sy voer vanavond vir ons die prosa uittreksel uit haar competitieprogram uit. Die lewe is 'n trein, deur Anastasia de Vries. Kyk, voor my Regina afkaap toe is, is die vrou omtrent neer teen die aarde. Van pure lus vir haar leksoekies hoorsloe. Sklaar waar het soos. Sy kan die kind uit die vlakte uit haal, maar die vlakte uit die kind uit. I call nah. Anders as gewoonlik het Regina nie saam gelag nie. En toe weet ek, dis weer sinke tyd. My Regina die sy lyf staan kaak toe. En die enke, Johannes die klokker, het by die water uitstaan. My Regina die gaan huis toe as sy op is van die lewe. Toe laat my verlepte vrou daar by Joburgse parkstasie af. Loop haal jou siel terug, het ek gesê. Maar so wat van die siel, het ek ook nie bedoel nie. Kom Regina toe na 3 weke terug. Die ene rankluit. Eers my, stupie blinke, laat sy geitig. En net daar, in die openbaar. Vers haar lippes vers hoor. So ja, toe soen sy my maar die spoeg spat. En sing, sing die vrou toe sy daar vir jou. Skoons voorste bos, achter die kostpotte, en evens by die voorrekkie, as hy die bieren saam beskiet, daai vrou sing, daar is kraag, kraag, wonderbare kraag, van die bloed, van die nacht, ha? My naam daal, kom sy koe hoote by haar mond uit. Johan! So klim hy Regina was op een dag, daar door in die kaap in die trein in. As tydjer is die treine, raas jy er maar. Maar lisse die mies vir jou, en Regina klim die trein. Die trein is vol, vertel sy my. Mense klim aan palen, ander hang by die deure uit. Een stuk courant ging opgespreek op die vloer. Moes sy het my klaar wat jas, vraag een man. En shakkel shakkel op achterweerde kaarte. Stuy my broer, sê 3 auties. Belwol, gelie kondigdeur. Een man met een lang kruiserige baard stap tussen die mense weer. Broers en sisters, geliefdes, volder hy bybel in die lach. Die bybel sê God is een briesende lewe. Halleluja! Maak jylle, en brand in die vak en die vak op hierop. Maak jylle, halleluja! Speef was de speef voor een man in die persoek jaar. En die pastoor die speef. Ons lees uit op haar waarheidse. Een vrouw steek een sigaret aan, sy diep in haar en blaas een bolle brood uit. Die waarste oog is op jou zaadhangskut. Zat die duivel op sy kop in die naam. Hef die pastoor aan, die gemeente achterna. Slak die duivel, sing die kaartspelers. Wat klak die kaarte, die gemeente prijs. En toe sy haar kom kruis in my Regina, toe sy voorsanger, roep sy die Heere harder as die pastoor aan en profiteer om later skoon stil. En sy sê, die trein op kaapstasie stil hou, vou die massa soos die rooisee voor haar loop. En sy stap uit op die perron, die haar op haar hoofd geskaard nie. Ja, nie, is aan haar openbaar sê my Regina, die lewe is een trein. Nou kan sy die uithou hier achter die myn hoop. Ja, ha-ha, sê my liewe Regina. Die liewe is so my na getrui nie, wat jy? Die liewe is die derde klas daar op die kaapse trui. Derde.